Die handelsoorlog met Amerika is besig om sy tol te eis van die wêreld se tweede grootste ekonomie. China se ekonomie het in die derde kwartaal van hierdie jaar met slegs 6.5% gegroei. Tussen die tweede en die derde kwartaal het die bruto binnelandse produk met 1.2% gegroei. Die jaargroei van 6.5% is die traagste groei in meer as 9 jaar. Volgens die Suid-Afrikaanse Inkomstediens se jongste handelssyfers voer Suid-Afrika nagenoeg 73 miljard rand se goedere per maand, oftewel 9% van alle uitvoere na China uit. Die grootste kategorieë is minerale met 'n markwaarde van 50.5 miljard rand, yster- en staalprodukte van 10.9, tekstiele van 2.4, houtpulp en papier van 2.3 en vrugte en groente van 2 miljard rand. Terug by plaaslike nuus, die kleinhandelaar Verimaak wil die noteer. Die maatskappy het hierdie week op die JSE se nuusdiens Sense gesê die Van Straten Familie Trust, sy grootste aandeelhouer, het kennis gegee dat hy alle minderhede wil uitkoop en dan die maatskappy wil denoteer. Verimaak, wat reeds in 1977 geskep is, het in 2015 op die JSE genoteer. En in seker die grootste nuus van die week sal alle oë môre op die minister van Finansies Tito Mboweni se voorlegging van die mediumtermyn begrotingsrede wees. Die kredietgraderingsagentskap Moody's het gewaarsku dat hy gaan na veral drie goed kyk, naamlik die verbetering van belastinginvordering, hoe vinnig die staat se salarisrekening groei en laastens staatsskuld en die hoeveelheid rente wat daarop betaal word. Van die minister se grootste uitdagings sluit die volgende in. Sanral soek 67 miljard rand. Die Suid-Afrikaanse Lugdiens wil 21.4 miljard rand hê. Denel vra 1 miljard rand en die Suid-Afrikaanse Inkomstediens moet 1345 miljard rand insamel.